Toe die kerk begin, toe trek ek bietjie swaar. Maar ek staan daar, ek hoor die teenwoordigheid van die koning. Ek breek die pastoor Henna, maar hier in die kerk, die gees van die Here is hier. As ons hier dien sonder musiek, hoor jy, dan voel jy die teenwoordigheid. En as ons nie uitgaan, niemand skinder niemand nie. Ons is vry. Ek moet jou sê, wat wat baie daai is. Het 'n riem om my nek gesit en dit was goed. Ek waardeer dit, Boeta. As jy kan, jy sien nie my hart nie. Al die Here kan gemaak het, laat ons kan in die harte gesien het. Ek praat nie net nie. Mamas, baie dankie. Kinders, dankie. Ek wil my kinders sê, julle kan nie vir my blog nie. Nee, want die pad is God se pad. Wil jy of wil jy nie, is God se pad. Nou ek wil vir u sê, wees vry, man. Jubel, man. Want die Here is goed. Ek het nie te veel nie. Ek het net vir u gesê, u is welkom. In die kant, in die huis van Koffiefontein van Abundant Life Ministry. Mag die Here seën. Jesus. Halleluja. Kom maar net vir baie apostel, halleluja. Nou geliefdes, ons is welkom. En nou kan u maar u skoene uittrek, u kan maar hardloop, u kan maar rol. Ja, u kan maar doen wat u voel, halleluja. Wat u moet doen, want dit is in die huis van Papa. Glory to Jesus. En nou net 'n oomblik, want weet met nou protokol, hoe werk dit maar? Eers die jeug, kom ek gee die jeug 'n kans net. Met die lied wat ek kom, met die lied wat ek kom, gaan ek die jeug, al die jong mense, daar voor roep, dat hulle, so kyk, ons bekeer mense, ons ken mos almal die gesange. Want die bekeer mense het almal een gesang. Kyk, dis nie nou soos die dinge die daar kom het mos nou sy eie gesange. Hulle het mos 'n eie boek, die Western het mos 'n eie boek, die NG het mos 'n eie boek. Kyk, ons bekeer mense, ons sing almal ons gesange, glory to Jesus. Met die lied wat ek kom, kan julle maar vorentoe kom, jong mense.